Bestelling. Sien jy hierdie gat nie meer hier? Dis hier sodat jy tot hier kan loop en die bestelling hierdeur vir die kombuispersoneel kan. So, Orsie, bestelling asseblief. Okay, maar as 'n frikkie is, dan gee dit vir my aan. Maar hy is nie nou hier nie. Hy is die hele middag al nie hier nie. En hulle noem my stadig. Ek het baie op my mind, okay. Baie wat? Persoonlike goed. Jy weet, vandat jy met hierdie pelvic portenios uitgaan, is jy nie meer dieselfde nie. Dis asof jou lyf hier is, maar jou verstand is daar in die slaapkamer. Ek is net vreeslik ontspanne. Melle, want ek en Pelvie het gisteraand vir 3 ure lank yoga gedoen. 3 ure lank, hoe hou jou rug dit? Wat sou bestel? 2 koffies. Nou kry dit. Partykeer voel dit vir my asof ek die enigste een hier is met gesonde verstand. Ek het in 1 jaar in hierdie winkel meer geleer as die 3 jaar in standaard 7. How's dit weer na Blondie? Raai wat? Jou cherry is op die paal. Nee. En mens jokie was sulke goedie. Dis baie unlucky. Anyway, ek het julle net kom vertel dat my werk my dalk op 'n leadership kursus gaan stuur in Bloemfontein by die Training School of Parachuting. Nou vir wat wil hulle jou leer om paras te shoot? Nee, parachute. Valskermspring uit 'n area uit. Ek gaan my parabat wings kry. Dis baie gevaarlik. Ek sal weier. Ek is bedoel vir hoër dinge. Jy's net 'n blond goose wat koffie bedien. En jy pas karre op in die Kaappark. Ek doen dit nie meer nie. Ek's nou 'n sarge. Ek's in charge. Sy is maar net jaloers want sy wou 'n lugwardin word, dis hulle van sy's te wit. 'n Mooi manier om vir haar te sê, 'n diploma van die Polly Ann School of Beauty is nie goed genoeg nie. Ek kan al voel hoe sweef ek deur die lug. Die paniek voor ek die ripkort pluk. Die relief as die parachute oopgaan. Gaan voel of ek in 'n movie is. Ek hoop net die movie het 'n goeie einde en jy eindig nie in 'n pavement pizza nie. Nee! Deesdae is parachute spring baie veiliger as om saam met 'n vreemde goose in 'n kooi te spring. Dit sal ek nou nie weet nie. Alhoewel ek het my enkel lelik verstuit laasweek toe ek so bietjie op die matras gespring het. Spring jy op jou bed? Net as daar niks op TV is nie. Hey, ek moet skedaddle. Hulle interview ons net oor hy kursus. Ek is so nervous. Ek wil net gou 'n draailoop as jy nie omgee nie. 06 to control. Gaan net gou 'n kamer verlaat toe oor. Sheridan begin my al hoe meer irriteer. Hy het nie respek vir my werk nie. Hy lewe in 'n droomwêreld van sy eie. Sien homself as Nigel se Rambo. Net soos jy jouself sien as Marilyn Leroux. Manru. Het jy nie ook 'n droom nie? My droom is bewaarheid. Ek het nou 'n werk. Ja, jy kan dit net so maklik verloor as jy aanhou klets elke keer as ek my rug draai. Dis sy wat my die werk uithou oom. Te lei om tot hier te loop met die bestellings. Oom het sien hoe baie spielerig raak. Hy as oom nie hier is nie. Sy's in 'n dwaal. Yoga, poga tot wie weet wat. Ja, shut up, albei van julle. Ek het toe met Elsie gaan gesels daar by die travel agency. Sy gaan vir ons 'n toergroep stuur. Amerikaners. Hulle ken mos nie vetkoeke nie. Dit sal vir hulle 'n nuwe ondervinding wees. Hoeveel toeriste? 64. Hulle is op pad Wildtuin toe. Hulle betaal met dollars. Elsie sê ons kan hulle double charge. Het sy dalk geloof daar enige aantreklike jong ouens in die groep is? Kyk nou net waaraan dink sy. Nee, maar Elsie sê ons moet net daaraan dink om iets te doen wat wys dat ons in Afrika is. Soos wat? Wag, biltong, droë wors, 'n paar curios hier uitsit, Madiba hemde, sulke goed. Fabulous! Ek het 'n slangvel bodysuit wat so styf op my lyf sit ek kan nie eens onderklere aantrek nie. Ek gaan dit aan. Liewer nie. Ons wil vir die mense wys hulle is in Afrika.
Nie in 'n greaseball strip joint nie. Trek 'n grasskirt aan en 2 skilpaddoppe. Lekker sterk, die man en druk die been in jou. Ja, ons werk hier met kos. Tabo vertel my gisterand 'n goeie een. Hoe weet mens wat 'n blonde op die strand kom van Nigel af? Wat 'n eer. Die een wat haar G-string agterste vooraan het. Kan julle nie net vir 5 minute praat sonder om vieslik te raak? Toe het julle nie werk om te doen nie. In die naam van Strike Force Security en Happy Park Parkades arresteer ek jou. Hey, wat is hier nie gang? Ek het die lady betrap terwyl hy besig was om agter op een van die levydeure vieslike goed te skryf met die koutjie pen. Exhibit A. Wat het hy geskryf? Joos is koning. Joos wie? Joos van Westerhuizen. Nee, Sheridan los die kind. Hy weet waarvan hy praat. Kom, die oom gee vir jou koel. I love you, Timothy. I love you, Timothy. You just a goose for me. Timothy, fancy free. Nee, Poppy sê dis wat jy moet aantrek vanmiddag as die toeriste hier is. Dis smart. Is oom vies hier hoor? Nee, dis vies vir my span. Hulle sal maak dat ek wragtig vir Transvaal begin skree. Dis nie meer Transvaal nie. Dis nou the Gauteng Lions. Gaan hy alse gemors wees die dag as hulle teen die Britse leeu's moet speel. Selfe name, dieselfde kleure, gaan lyk soos cricket. Cricket. Die duisende mense op die paviljoen en die 13 ouens in wit daar op die veld en net 2 van hulle doen iets. Een gooi 'n bal en die ander een keer vir sy wickets. Gaan wonder 'n mens begin dan drink. Ek hou van eendag cricket. Come on, Summer, come on. Dis iets heeltemal anders. Maar rugby is in jou bloed. Soos 'n siekte. Nee, meer soos 'n geloof. En nou sê Poppy sy's glad nie seker of sy vir Ruben gaan toelaat om rugby te speel. Maar hy's maar nog net 2 weke oud. Hoe gouer 'n mens begin, hoe beter. Jy moet daai hande sien. Dis hande wat 'n bal kan vat. Nou sê Poppy met sulke hande sal hy goed kan klavier speel. Tabo Nel kan The House of the Rising Sun op 'n gitaar speel. Ag, enige iemand kan dit doen. Ek praat van my laitie se toekoms. Hy het al klare gevoel vir rugby. Jy moet sien hoe soen hy daai rugbybol wat ek vir hom in sy kot gegooi het. Hy suig dit, dink seker dis 'n boob. Wil jy sê Poppy se boobs lyk soos rugbybol? Ek sal nooit so iets van Antipoppy sê. Wel, ek het al 'n bietjie begin wonder. Anyway, ek is net bly Poppy kan hom voed. Die dokter sê daar's niks beter kos vir 'n baba as moedersmelk nie. En dit kom ook in sulke aantreklike houers. Hey. Jy praat nie so van my vrou nie. Ek wonder of Bobo ooit 'n babietjie sal hê. Wat lê jy nou daarin? Seker die toe maar. Ek hoop om help daarom van Antipoppy met die doeke omruil en so. Hey, ons werk hier met kos. Gemaak liewer jou kombuis oop. My ma's reg, oom raak nie aan 'n doek nie. Dis iets wat Ella sal sê. Sit seker net die hele tyd voor die TV en arme Antipoppy moet werk soos 'n slaaf. Daar's niks van soos 'n slaafwerk nie. Ruben dra net weggooi doeke. Vra my, ek is die een wat hulle weggooi. Mens verloor nie 'n tuiswedstryd nie. Nie op jou eie veld nie. Klavier se gat, hy speel rugby.